Jy is geskakel op die groot ontbyt, groot FM 90.5. Jy het nou net geluister na 30 sekondes van Karleen van Jaarsveld, want ek het nie gekonsentreer nie, want ek wil hier met eerder luister na Robbie Wessels, as ons met hom gesels. Baie welkom. Dankie man, Jornay, lekker om hier te wees. Ja, vorige keer was jy nie nie, maar nou van een kindersanger en akteur tot een volwasse. O nee, wacht, jy is nie André Gerbs nie, ek nie verwaar. Nee. Sê, nou is allemaal op hulle gemaakt. jy was so rikkie terug hier so, toe het is nou mooi uitgevind waar jy groot geword het en, ja. En alles, maar ek weet, dat was nou Kroonstad en oor die liekie en als, maar dan met die strand en die school, ek het dit gemis. Hoe doe van Kroonstad in die Hoekom strand toe? Man, was jy weggestuur? Ja, nee, nee, my pa het net besluit, hulle is nou lus vir die groot oceaan, so toe. Toe vat ons om daai kant toe, so einde standaard 8, toe sê, so standaard 9 matriek, toe sê ek aan die staan. Jy sê, want ek het dit nou eens gister geleer, ek het nog gedink, jy was recht deur op die Kroonstad. O, nee, nee. Maar nou, som, nee, ek het nog gister vir jou ook vir Appel gevra, 2017, so met opsom, hoe was hierdie jaar vir jou? Yes, kom ek sê, ek, die een meisie wat in my band is, Lisa Liversidge, ek en sy het so einde 2016, jy weet daar in Hartenbos, toes praat ons so, toes sê ons, jes, hoorie, dit kan net beter gaan in 2017, want 2016 het sy challenges gehad. Yes. Maar ek moet vir jou sê, 2017 was bietjie beter, maar was ook challenging. Ek dink 2018 gaan een goeie jaar wees. Ek dink so by 2017 is nie, nee, is nie lekker nie. En dit is nou, is interessant, ek bedoel, jy het soos jou serie, jou nieuwe serie wat nou woestijn is, nie, maar, ja. Weet, jy sal sê, Jy het een ding deurgewerk, of jy nou dan een moeilike ding deurgewerk. Yes. Jy verstaan, maar is dit een situasie, ja. Of is dit iets waarmee jy gesikkel het, of is iets wat toch altijd kom, wat jy geconfronteer het? Ek sê altijd nieuwsgierig. Ja. Is die dieper kant, maar ek wil weet, wat is die ding waarmee jy veg? Man, jy weet, ek dink, ek het mos hierdie geestelike reise gaan doen daar oor see, en ek het om 2 jaar in 'n ry gedoen, jy weet, en by die 2de jaar, dink ek, jy weet, en ek doe nie eintlik so baie shows ook hierso nie, maar ek, jy weet, my jaar was amper so 2,5 maande korter, 2014 en 2015. So die einde 2015 na die reis het ek bykie uitbrand geslaan. Jy weet, so toe sit nou maar, jy weet, en as jy bykie met ouwens praat, wat ek het hom nie helemaal, ek het gehoor as 'n ou helemaal uitbrand, dan vat het jou ewigheid om. Jy is om weer op die been te kom. Ja, maar dit was net baie travel, jy weet, ons het daar hele Midde-Ooste plat gereis in 2,5 maande, heel tyd. Jy weet, so toe sit nou maar net, dit was vir my moeilike ding om deur te werk, jy weet, ek wou weer op 'n plek kom waar ek lus is vir entertain en lus vir perform, en daai tyd was ek nie rarig nie, jy weet, so, dis maar waar deur ek gewerk het. Dis 'n lekker story, ja. Maar as, dit was nou net inleidend, ons gaan net nou, gepraat oor die album en oor Opedi Koen. Op het die Kaal Koen, is misschien die groot treffer nou. Nee. Of is die opvolg? Dat die opvolg. Is die opvolg, op het die Kaal Koen. En dan wees jy net, hoe eet al die Amerikaners kalkoene. Verstaan jy, en as het Amerikaanse heet, dan tree jy af en dan koop jy die program. Dis hoe dit werk. As jy net ingeskakel het, dankie Elsa, ons gesels met Robbie Wessels, gelukkig ook verlichting vir hom as enkel ouwer, vir skoolgelde volgende jaar, het is nou gehoor. Ja, nee. Ons verwar die mense nou. Hoor jy, ons het net so vinnig net te gesels oor 2017, die nieuwe album Woestijn, is een lekker naam, en is eindelijk verbasend dat daar nog nie ou gesê het, maar sy albumnaam moet Woestijn wees, nie, jy weet hoe ek het sien, want het is so'n lekker naam. As jy die album weer eens in combinatie van, weet jy, volgende, die treffer wat jy nou het, en ek bedoel, ek dink dis a treffer, is op by die hoener. Yes, jy verstaan, jy nou by die trouwe kom, glom, en die mense sê so, ja nee, het is so tragies om jou story te hoor, en begin hy so speel, los jy alles, sien jy later, dan gaat hulle dansloot, dan weet jy, dis a treffer. Ja. So, denk, som die album bykie op. Ja, jy weet, ek dink, soos jy sê, jy weet, ek het ook gedink, jy weet, want dit was vir my so half, jy weet, een no-brainer, toe ek voel, dit moet die naam van die CD wees, want ek is nogal baie, jy weet, excited oor hy sang, maar dis weer, jy weet, die diep songs, ek het mos maar een passie vir die diep Afrikaanse songs, jy weet, so die diep stories is daar so, en dan het ek nou weer lekker paar, jy weet, comedy songs, en ek dink het is, dis, soos ek al vroeger ook gesê, jy weet, dis meer, ek voel is meer bykie terug na my eie, jy weet, daar was niks rarig invloede, of ek nie rarig saam mense geskryf met die album nie, soos is helemaal my eie songs en stories, jy weet. Nou, ek onthou al jare met die eerste serie, nou serie het 120.000 albums verkoop, maar dit was dit, dit was een song van die matras en die snaaks, en dan die volgende oomlik
klap jy waar jy vanaand en ruk jy uit mekaar uit. En ja. Dis 'n balans wat jy kry wat baie min ouens kan kry. Jy weet hoe hou jy daai balans en dan ook weet op dan sal jy ook net so gemaklik wees met 'n geestelike show. Jy verstaan, maar is dit iets wat net natuurlik kom want jy is net jouself? Ek dink so ja, ek skryf maar, jy weet, ek skryf maar of jy weet met myself wil ek amper sê. Jy weet so ja, elke song voel ek is maar deel van my, so dis jy weet ek ek gaan sit nou maar en ek voel hierdie is maar 'n gift wat ek gekry het. Jy weet en ek en so probeer ek nou maar skryf of goeters verwoord wat in my hart aangaan en jy weet so selfs die diep stories en die any comedy goeters kom vir my uit 'n diep plek uit, jy weet. As jy mense verwys na jou komediese liedjies wat jy skryf, is daar sekere goed wat 'n trigger goed wat jy ook deurgaan, want ek meen jou diep goeters kan mense agterkom is dalk goed waarmee jy self gewroeg het, maar die komiese goeters, waar kom dit vandaan? Ja, ek dink dit kom uit jy weet uit experiences uit. Jy weet as ek travel of ek ontmoet mense, jy weet ek het hom al agtergekom jy weet deur my travels. Jy weet dat ek geniet mense. Jy weet dis en dit excite my altyd om nuwe mense te ontmoet, nuwe stories. Jy weet so dan gaan sit goeters hier in my onderbewussyn. Jy weet ja. En dan sit asof ek 2 jaar later sal sit en skryf en dan kom maar goeters op wat ek nie eens weet van waar of kom nie en dan dink ek ook okay, ek was daar iewers het ek gaan visvang saam met 'n paar ouens en hier iets my geïnspireer. Jy weet. Dit klink vir my lekker. Okay, nou in Afrikaanse Hart en Bos, watter konsert jy by betrokke? Man, ek is by 2 van hulle betrokke. So ek sê by die 24ste is ek by die Kersfees in Afrikaans. Jy weet, dis 4 van ons. Dis ek, Lia, Dou voor dag en wie sa nog Joe Black. So ons 4 gaan net tradisionele liedjies sing. Jy weet, tradisionele Kersfees liedjies vir die mense sing. En hoe was julle familie Kersfees oor algemeen deur die jare? Want julle is 'n baie egte familie. Jy en jou broer en sussie, al weet julle is 'n familie. Yes. En almal ken die familie. Ja. Nee, ek weet ek dink jy's ek gaan later ook daai storie vertel, maar jy weet ons het dis nogal iets wat my altyd bybly. Ons het altyd Kersfees daar by my oupa se huis gehou hier in Pretoria. Nou moes ons nou altyd konserte hou, jy weet die kinders. So my ma en jy weet, het altyd gedirek, so paar van ons, want ons is mos 5 kinders, so paar van ons was die wyse manne, ander was Maria en dan, jy weet, Jesus was nou obviously die klein, die klein boetie. Die een in die familie, jy weet so, ja. En toe word hy die stoutste. Ja, nee. Maar so nou op daai, ek weet nie eens waar Opie die hoender vandaan gekom het nie, maar ek het vir jou 'n vasvrou hoenders. Okay. My Hendrie, jy kan deelneem aan hierdie vasvra. Ek moet liever sit. Telling hou, hier gaat ons. So, 'n hoender, hoeveel van sy ander hoendermaatjies se gesigte kan hy onthou? Wat het kyk jy daar? Recognition, so facial recognition van 'n hoender. As jy moet skat. 'N hoender kan 'n ander hoender sien. Hy kan hom herken. 'N 100. Regtig? Ja, hy het die breinkapasiteit van 'n party van hulle soos 'n olifant. Hy blyk geweldig slim. Ja, kan mekaar slimmer as wat hy lyk. Ja, ons het nou vroeër gepraat oor oë. Het kan hulle in kleur sien of sien hulle wit en swart? Wit en swart. Ek sê wit. Hulle sê vol kleur soos 'n mens. Vrug. Hoe eet hulle grasie? Is hulle grasies? Hulle eet grasies. Hulle eet grasies. Hulle kan tot muise eet. Metelbekkie. Hulle slurp 'n grasie soos ons 'n spaghettietjie vat. Praat jy iets geleer. En dan die hartseer ding, hoeveel van sê net maar jy het nou op jou plaas 10,000 hoenders en daai voëlgriep wat almal so voor bang is. Ons verstaan nie hoe kos dit so bang vir voëlgriep nie. Hoeveel van daai sê net maar 10,000 hoenders kan voëlgriep doodmaak in 48 uur? Sê nou daar's 10,000 hoenders. Ja, sê net maar 10,000 of 100. Ek sal sê almal. Dit is 90 van 100, 2 dae, poem. So die ding versprei. Die ding versprei. Hoorie maar op daai volledige verspreidingsnoot, op die 100, gaan ek jou uitstuur, Robbie, om solank jou klanktoets te gaan doen, want jy gaan voort. Wat se song gaan jy vir ons doen? Ek gaan Pinocchio se Dam. Se Dam. Songs, nou. Baie dankie vir die kuier. Dankie en geniet Desember. Dankie baie.